Ons volgende gasten is in die atelier. En dit is 1925. Hallo. Baie welkom. Hulle het wys langs my is Reino. Ja. En dan is het Jeff. En dan is het David. Ja. En is broers. Broers. Almal is gierike. Ja. Bloed, ja. Bloedbroers. Recht echte broers. Ja, is allemaal salabal. Ongelooflik. Ek het julle so vinnig gesien en is so lekker, want ek weet julle is op Emo's show, wat eerst maandag is. Dankie, Emo. Ja. Dit is eerste hier so. En julle sing ook daar, maar julle gaan eerste hier sing. Dit is yes. Fantastisch. Ja, dit is dus gebalanceerde competitie. So kom ons, net so vinnig. Wie praat die meeste? Reine. Reino, ok, so Reino, kom, begin by jou. Gees het achtergrond, net as een familie, as die band, waar het begin, hoe kom, hoe lang terug? Jesse, ons sing al van het ons kan onthou, weet, maar nooit saam die ding gedoen nie. En Jeffrey en David het omtrend so 7 jaar, ja, terug het hulle twee besluit, ok, weet, kom ons sing saam. Eindelijk ons ma het ons gevra, luister, weet jy wat, doen dit saam. En, dankie mama. Ja, hou fight sing saam. En ja, toe het ek erby gekom en ja. Wie is die oudste? Ekke. Hulle sit eintlik van oud tot jong. Hoe sit julle van oud tot jong? Hulle is professioneel, Jorne. Hulle help jou. Hulle weet as mense soos jy. Ja, en alfabetiese volgorde. R, J en D. Wat wil jy meer? Ons het al geoefen, ingeoefen. Ek het julle setlist gesien, en julle doen baie covers ook, en dan oorspronkelijke goed, maar jy weet, is dit hoe het begin het ook? Julle kan redelijk in enige plek speel, of het nou Firkins is, en of het nou julle eie shows, en of het by VS is. Ja, ons liedjies is so wijd, soos jy nou sê, dat ons kan het vir enige crowd kan ons speel, ja. Sjo, en dan David, sorry, ek het vergeet oor die band se naam. Dr. Vendrik, kijk, waar kom ons naam? 1925, se lekker naam. Ek gaan ons ouderdomme weggeven, want Reine het nou klaar gesê 7 jaar, maar... Jy is 12? Ek het vir gesê moenie, David. Jay was op die tyd 25 en ek was 19 toe as die band begin het. Dit was net ek en hy. En toe Reine nabij kom, gaan ons dit nou 19, 25, 27 maak? Ja, jy weet. En toe is dit gaan Google, toe vind ons uit dat Afrikaans gaan vaar was as amptelike taal in 1925. Ja, dit was heel toevallig toe nou. Ja. Dit is een van vast vooral flip het. Reina, voel jy enigszins dan nou soms net as een bijvoegselkie? Daarveel in die waag. Ek denk ek werk die hardste. Hoor jy waar. Ja, ek voel glad nie so nie. Dit is vir my net lekker. Ek denk nie aan syke goeders nie, so ek geniet net wat ek... Ek het een lekker liedje vir hulle. Wat? 2 is a crowd, 3 is a brotherhood. Jo, daai is grondverskuivend. Hoeveel van julle goed wat julle doen is oorspronkelijk? Ons het op die oomblik so 12. Ja, ek het al 40 geskryf. Ja, so. Maar, weet, ons gebruik nie alles, want jy kan nie alles release op een slag of wat. Maar... Ja, ons het op die oomlik 12 wat ons op gerekord het. As die mens ook vinnig kyk na julle repertoire, iemand wat julle dalk nou nog nie ken nie, hoe sal julle julle muziek beskryf? In die tyd. Mooi. Ja, mooi. Passievol en uit die hart. Dit is 2010 en saam met ons in die atelier is 1925. Maar dit het niks te doen met 1925 nie. So dis die broers die net ingeskakel het. Reino, Jeff, David. Ek het nou op die skerm net so gewys en die mens die idee wat ek kan gewys. Reino, Jeff, David. En doe dit vir ons achterste voorgaan. So iemand het... Nee, David, Jeff, Reino. Jeff. So jy het al 40 songs geskryf. Is jy die hoofliedjeskrywer van die broers? Ek sal nie rarig gesê, kijk, hy skryf ook. Aha. Maar ons skryf verskillende type style. Ja. Yes. En dis vir ons een pluspunt, sal ek sê, al wil jy een style volg, maar ek meen, as ek sielik voel ons met iets anders te skryf, dan kan ek vir hom vraag waar hy skryf dit, of wat ek nie weer kan doen nie, ek kan nie skryf wat hy skryf. Kijk, vir iemand wat ook nou eens ingeskakel het, wat nou nie weet nie, jylle is broers, so ek meen, met broers kom maar natuurlijk voordele en nadele. Maar ek wil vir een oomblik vinnig stilstaan by die nadele. Wat is die grootste uitdagings vir julle as broers wat saam moet perform, saam moet travel? Is daar uitdagings? Dink jy oudste moet sê. Tyd is altyd een factor en een probleem. Liefde? Vir my is die klank. Is dit? Die issue. Maar ons is baie lief vir mekaar, ek dink ons werk goed saam.
jy kry maar jou probleempies hier en daar. Ons sorteer dit uit, weet. Ons is net broers en ons is besigheid partners en beste vriende ook nog. Ons doen alles saam. Meeste van die tyd. Ja. Dit sê, probeer. Dit sê nog ons eintlik nog ons baie van julle. Eintlik nog ons baie. Ja. Is dit hierdie liedjie wat julle in opkom? Ja, eintlik nogal baie. Ons het nou ook geleer alles wat jy sê sê eintlik nogal baie voor die tyd. Eintlik nogal baie. So dit is 'n film. Waar gaan die film en hoe het dit nou belaar, hoe het julle dit nou regkry om die liedjie te skryf? Hoe het dit gebeur? Kyk, ons het gisteraan die film gesien by die premier weer. Aha. En joh, die film is net 'n rollercoaster ride. Ons noem dit maar almal 'n rollercoaster ride. Ek sal sê die main tema van die film is lewe is te kort. En alles wat jy doen in die lewe moet jy voluit doen. Anderster gaan jy spyt wees later. En dis net 'n stunning film. Dit's so mooi. Nee, jy het die liedjie geskryf en nou juist ook dis die klankbaan vir die film. Waar het jy aan die idee gekom? Het hulle julle genader, het julle hulle genader, hoe dit gewerk? Ja, dit was eintlik 'n weggooi liedjie. Is regtig. Die weggooi liedjie, die silwer doek. Kyk, ek en my girl was op daai tyd net nog net vriende. En sy ek het gedink sy is kwaad vir my en ek het sy het net vir my gesê ek lief vir jou eintlik nogal baie. En op daai middag was dit vir my so, dit was my regtig powerful geweest. En ek het hom geskryf en letterlik ek het was kwaad en ek het die ding weggegooi en hy het hom gevind. En 'n paar ek dink 'n week daarna toe bel die movie producers ons en sê luister ons wil hê met 'n song skryf. En ons is o, fuck, okay. En hulle verduidelik ons toe van die movie en snaaks genoeg die hele song het net perfek ingepas by die film. So en ek het vir hulle gesê luister hier soos hy slag skryf. Ook maar goed jy het hom opgetel. Ja, nee, ook net so. Ek is baie nuuskierig om dit te hoor, maar nou is dit vasvraagtyd. So my eerste vraag was, nee, wat het met Afrikaans gebeur in 1925? Nou weet julle, maar op watter datum? Wat is die datum wat Afrikaans as amptelike taal aanvaar is? Is dit nie 9 April nie? 4 April. Nee. 7 April. 6 April. 18 April. 5 Mei. Is dit April? Nee, 5 Mei. Sorry. Wat gebeur op... Oké, kom. Op die 1 januari het die volgende die hoofstad van Noorwe was Christiania. Wat het nou... Wat en toe verander het nou wat? 1925. Christiania. Kriek. Oslo. Kriek. Oslo. Oké. Wie was Percy en Florence Arrowsmith? En hoekom is dit belangrik in 1925? Wat het hulle gedoen? Dis 'n moeilike een. As ek Aerosmith hoor, hoor ek dink jy hoor Aerosmith. Julle sal nie weet nie, ek het ook nie geweet nie. Hulle is getroud, maar hulle het toe 80 jaar lank getroud gewees. Hulle hou die wêreldrekord en hulle is oorlede op 105 en op 100. Heel onderskeidelik. 80 jaar getroud gewees. Hier is 'n song vir julle. As julle nou, omdat julle nou 1925 is, nê? Tom Lee het iets gedoen op die 8ste Mei. Wat dink julle het hierdie man gedoen? Dink aan wolraad, woltomate. Maar ek dink ek kan 'n lekker liedjie skryf oor die ou. Hy het 32 mense uit die see gered van die stoom boot wat gesink het en okay. Iemand. Right. So, dankie vir jou geskiedenis. Dis lekker nie. Okay, die laaste een, hè. Ek was nooit goed in geskiedenis nie. Ja. Hierdie ou het ook baie interessant 'n paar The Who het 'n liedjie oor hom geskryf en 'n paar ander bands ook en selfs die liedjie Don't Worry Be Happy is geïnspireer deur hom. Wat het hy gedoen? Meher Baba. En hy het begin met dit in 1925. Meher Baba het wat gedoen? Gaan Google hom. Hy het in 1925 besluit, hy gaan nooit weer praat nie. En hy het 44 jaar stil gebly. No way. Like 44 jaar. En hy het dat tot vandag toe daar. As jy gewonder het, your night hierdie ook nie geweet nie. Moenie sleg vir mense bleef. Dis dit. Ouwens, ons sien uit in julle optrede. 1925 en... Ja, dit klink vir my lekker. Jy het lekker energie. Ek is baie nuuskierig om ook dan ons laaste skuwe in die pos te kry. Eindelijk nogal bij je, denk ik aan je. Eindelijk nogal bij je, hou ik van je. Door de jaren gekomen, je gezoen en vastgehouden.
eindelijk nogal bij je, voel ik jou bij mij. Eindelijk nogal bij je, draai je woorden om mij. Door die jaren gekomen, jou gesoen en opgehoop. Waar is jij? Wonder, waar is jij? Ek weet nie hoe ek hier gekom en nie. Waar is jy? Wonder, waar is jy? Jou liefde is die jaanse sterre weggebeur. Ek is lief vir jou, Ellie. Eindelijk nogal bij je. Eindelijk nogal bij je. Kijk je oe deer mij. Eindelijk nogal bij je. Zing ik van jou. Deer die jaren gekom. Jou gesoen en nooit laat gaan. Waar is jij? Wonder, waar is jij? Ik weet niet hoe ik hier gekomen ben. Waar is jij? Wonder, waar is jij? Je liefde is in jouwse sterren weggebeuren. Ek is lief vir jou, Ellie. Hy ben nogal by jou. Eindelijk nogal bij je, gaan ons saam die wereld omdraai. Deur die jare gekom, jou gesoen en nooit laat gaan. Waar is jy? Wonder, waar is jy? Ek weet nie hoe ek hier gekom en nie. Waar is jij? Wonder, waar is jij? Ik weet niet hoe ik hier gekomen ben. Oh, waar is jij? Wonder, waar is jij? Je liefde is die jaanse sterren weggebeuren. Ik is lief voor jou, Ellie.